So ons kan Kafee Freddy wat praat. Twee brode, een wit en een bruin, mevrou. Dosyn eiers, en die koerant. Nee, goed mevrou. Sommer nou dadelik mevrou, ja. Ja, totsiens mevrou. Wie was dit, Freddy? Dit was sommer mevrou Marie Odendaal tant Sannie. Sy wou gehad het ek moet vir haar iets bring. As jy terugkom, kan jy Grieta se tee kom haal, hoor? Ja, goed tante. Ek hoor julle gaan ook nou vakansie rondhals langs die rivier by Jan. Dis maar se dinge, jongens. Of 'n mens nie oor genoeg probleme daai het nie. Wie gaan daar? Oom Fasie. Hoe lag jy? Nee, sommer. 'n Half dosyn poskaarte asseblief, juffrou. Het tannie toe reg gekom met 'n rondhalwe by Weltevrede? Ja, dankie juffrou. Middag. Ekskuus Jan, ek wou julle voorstel, maar ek kon nie aan die vrou se naam dink nie. Is Marie Odendaal se ma, skatryk weduwee. Wat is die vrou se naam? Mevrou Minnie, Ken jy haar dan? die vakansie rondhawels man. O ja, ek het gedink sy vra Eendrag se nommer. Eendrag op die brein hè. Verbeel jou nogal, né? Dink eens van jou en jou Jan Saal. Quarter past kissing time, time to kiss again, maar nou is dit ongelukkig eers tea time. Gee jy net die tee en vergeet die kommentaar, Fred. Ag, kinders geniet maar die dae van die jeug. En Jan, is daar nog sampioen op Vra die vir oom plaas? Fasie, hy is die sampioenkenner. Kan ek vir oom ook 'n Nee, koppie koffie? dankie. Is nie nodig om kwaad te wees, hoor ek het niks daarvan gesê nie. Niks waarvan gesê nie. Dat julle geding is wat julle ook al die gedoen het, is nie my besigheid. Totsiens Grieta. Oom Jan, weet oom Jan wat sal ek doen as ek 'n man wil vermoor? Ek gee vir hom net giftige sampioene in. Moenie idees in my kop sit nie, Freddy. Hier nie, hy is nie. Op die oomblik nog, ja. Hans en Belinda het 'n koop vir hulle huis gekry, Jan. Ja? Vertel vir hom Belinda. Ja, jong, dis Weet nie sommer ek sê vir haar hulle kom ons lekker hier kom bly. Ons het so baie plek en ons kan maklik die huis in twee verdeel. En dis 'n ekstra kamer vir Annelie ook as sy in die vakansies kom kuier. Nou wie se kopers is? Jongens, 'n man van Was sy uit Wesglo skatryker koelboer net Belinda. As mamma nou net 'n kans wil Ek sê gee. vir haar Boet Fasie kan hierdie verandering sommer in 'n jaktrap doen. Ons het 'n deur in net daar om die Waar's dit nou weer? Nee, toe maar, ons het maar net gepraat. Nou wil Hans aan verkoop. Hy kan skaars weier boet, hy word so 'n fantastiese prys aangebied. Hoe is dit nou Belinda wil Hans julle huis verkoop? Hans het die volste reg om die huis te verkoop, Boet Fasie. Al het jy die huis Die man gebou, is beteken- gaande oor die huis om Fasie. Hy sê hy het nog lank nie so 'n goed geboude huis gesien nie. O oh, wel. Julle moet maar maak soos julle die beste dink, Belinda. Boet Fasie, ek sê hulle kan lekker hier kom bly. Jy kan maar sommer maklik daai vir O, oh, seker vir my van die stasie af. koppie tee vir jou, Jan. Asseblief man, sal lekker wees. Hallo, so vas de Waal hier. Is die twee nog steeds Ja. daar gesien? Hierdie ding van maak. Ja, ek verwag 'n pakkie van Willem se paleis af. Jy weet hy het ook maar sy trots. Ja, goed, hou dit maar daar, ek kom haal dit dadelik. Dankie. Hou ons stasie toe. Ja, nog Caledon toe ook. Ag, moet Fasie, bring tog die koerant saam. Jan het weer die koerant vergeet. Ja. En koop vir my twee bruin brode asseblief. Ja, goed. En Sunny het gebel oor die sampioene. Ja. Ek het maar gevra, Belinda. Oor haar nou fasie. Jy weet mos. Ek het weer gedink jy sou, jy het meer geleentheid te sê. Ah, is beter as ja vrou. Jy weet ek is nogal half nuuskierig. Maar of daar ooit iets tussen hulle was. Ah, dankie man. Ma, daar's iets wat ons van ma wil weet. Het ma en hom Fasie ooit 'n verhouding gehad, ma? Kom vra jy my so iets, Belinda. Waar kom jy aan sulke dinge? Moenie vir my sê die ou Ek sal hom maar opte. O, hallo oom Fasie. Freddy, ek het net die sampioene gebring jou. Waar is die tante? Baie dankie. O nee oom, sy het goeie af na die Bredenkamps toe oom. Oh, Is oom Fasie seker hier is die giftige sampioene by? oh, solank jy dit net inkry, niemand anders nie. Onkruid vergaan ons nie. Ha. Baie dankie oom. Ja, net my mandjie asseblief, jou. Ek hoop ek word ook saamgenooi om te kom eet oom hierso. Ja. Oom Fasie. As oom 'n man wil vermoor, dan kom oom mos lekker van daai giftige skerpioene. Ag, hoor vir my, sampioene ingee oom. Ja, mevrou. Jy het alweer van die eiers gebreek. Jy gee nou dadelik vir my ander. En as dit weer gebeur, dan rapporteer ek vir jou. Het jy nou mooi gehoor? Ons was privaat verloof, net ons twee daarvan geweet, maar toe sy oorlog toe. Dit was in 1940 dink ek. Toe hy terugkom, toe was ek met julle pa getroud. Ma, so ontrou, arme oom Fasie. Dit het nou so gebeur, Belinda. En onthou as nie daarvoor was nie, was jy en Jan nie nou hier nie. Ek weet nie wat die ou man na al die jare het tog al beloof om dit geheim te hou. Fooi tog arme oom Fasie. Hy was seker ontroostbaar, nee ma. Hy het gesê ek het sy hart gebreek. Ek het al met twee vrouens getrou en oorleef. Gebreekte hart of te not. Dis die vrouens wat so agter hom aangeloop het. Hy was 'n aantreklike jong man. Nou nog, as hy die moeite doen om homself presentabel te maak. Het oom Fasie nog nooit weer met ma gepraat oor toenadering nie, ma? Ma is tog nou al 4 jaar weduwee. Hy weet natuurlik ek sal hom nie wil hê nie. Kyk hoe lyk hy. Wag, ek gaan kyk na die kos. Maar wie het gesê ons vrouens kan nie 'n geheim bewaar nie? Dis dit julle pas, ja. En wie is die ou droster wat nou net hier uit is? Mevrou, kan mevrou geheim bewaar? Daai oom het al twee vrouens gehad, al twee is dood. Nou wat daarvan? Ons moet almal eendag doodgaan. Ja, mevrou, maar nie almal van sampioenvergiftiging nie. Wat? Hoe kan dit wees? Dis die maklikste ding ter wêreld, mevrou. Snaaks albei was skatryk. Hy vind eers uit of hulle sampioene eet, mevrou, en dan trou jy met hulle as jy weer hoor. Piet, dood soos 'n mossie. Ek glo jou nie. R2.67 asseblief, mevrou. Wie is hy? Ek weet nie mevrou, ek ken hom gewees nie. Sommer rondloop. Rondloper. En jy sê dan al sy vrouens was skatryk. Alles uitgedrink, mevrou. Kyk hierso. Hierdie sampioene het dit nou net gebring, mevrou. Ons neem dit maar, want ons wil nie aanstoot gee nie. Maar ons vat dit net so en ons gooi dit dadelik weer weg. Maar hoe weet jy dit alles? Moet julle nie liewers die polisie in kennis stel nie? En vermoor word vir my moeite. Maar weet mevrou, ek is nou aan die een kant spyt ek mevrou van hierdie dinge vertel. Beloof my mevrou sal nie gaan praat nie. O, mevrou, is daai ou oom daar moet weet. Ons weet. Wie was dit, Freddy? Dit was sommer mevrou Minnie gewees, tante. Oom Fasie het die heerlike sampioene vir tante gebring. Ag, die ou skat. Kry ek ook tant Sannie? Natuurlik, jy kom eet vanaand by ons. Dankie tant Sannie, duisend dankies, hoor. Freddy, jong, ek het die koerant vergeet en twee bruinbrode asseblief. Maak gou opskud, jong, ek is hastig, ek moet nog Caledon Hier is toe. die koerant. Oom. Ek hoor oom wou rond daar was daar onder by die Ja, rivier. jong, ons kan ander dag ginnig gehad. Maak gou, ek sê mos ek is hastig. Oom het gesê twee bruinbrode, Ja, né? ja, jong, dankie, dankie. Skryf op, skryf op. Maak gou. Oom Fasie? Hæ? Daai dame wat net toe hier gewees het, sy het nogal danig nou oom verleen oom. Oom weet mos, daar by die deur. Oh. Wat sê sy, jong, hè? Nee, wat oom Fasie sê, oom het net geweet het wie oom is en so, oom weet. Nou wie sê? Ene mevrou Minnie oom, 'n skatryk weduwee van Nylstroom. Minnie, nou waar het ek nou die naam gehoor? Mevrou Marie Odendaal se ma oom weet mos. O, ja, nou onthou ek. Sy sê oom moet vir haar ook van die sampioene bring om vir haar te. Gat jong. As ek heeldag moet sampioene loop en soek, dan kom my werk nie klaar nie. Totsiens. Totsiens oom Fasie, laat dit goed gaan. Ja, Freddy, jy ook. Maar Roberto, hoe kom so seker wees dat Lissy is mos nie al mens wat 'n haarslam het nie. Ai, oom, hoe kan ek help as die mense afluister? Hy, ooh, oom moet nie so lelik praat oor die foon nie, hoor? Ja, goed oom. Ja, ek sal so maak. Totsiens oom. Tant Lissy, die mense kla. Nee, goed, dankie tante. Tante het my nou nie verkwalik nie, maar daar is so 'n paar mense wat kla dat tante so 'n bietjie afluister. Hi, tante praat mos nou lasterlike ding. Wat het toe Martien se skuld nou met tante se afluistery af te wil? Nee, tante, ek het nie gesê oom Martien het gekla nie. Ek kan nie sê wie het gekla nie. Jammer mevrou, kan ek help? Jy het ook maar jou probleme, né? Hoe? Ag juffrou, mevrou De Waal was so vriendelik om my oor te nooi plaas toe. Hoe kom 'n mens daar? O, dis maklik. Ek wys gou vir Dankie. Dankie. Linda, wat het Hans toe besluit in verband met die huis? Ja, dis waar, hy kan nie so 'n goeie prys versmaai nie. Maar luister, ons praat liewer ander dag verder daaroor. Dit smaak my mos daar word weer ingeluister. Ek sal nie name noem nie. Belinda, hoe gaan dit met Annelie? Het dit goed gegaan met die eksamen? Ag, sies tog. Kom sy huis toe vir die lang naweek. Hoor net hoe bly daai Hans, dan is natuurlik weer ou Talissie. Hoe gaan Talissie sê ek lie? Dat sy het nou neergesit. Ag, jy moet vir haar sê ouma stuur baie groete. Sy moet vir ouma kom kuier, hoor. En is juist nou sampioentyd en sy is so lief vir sampioene. Verloop nou net daar by die bloekombome om en aan die ander kant van die bos is die plaas. Baie naby mevrou kan sommer loop soontoe. O nee, maar baie dankie juffrou. Hoor hier. Het jy ook al gehoor van die sampioenmoorde? Sampioenmoorde. Ja. Is glo 'n man wat twee van sy vrouens met giftige sampioen. Toe maar. Dis niks. Totsiens, hoor. Klein geld vir R10 Grieta, dan steek jy's mooi. Sampioenmoorde. Waarvan praat die vrou? Seker maar maar. Ons kom so eenmaal 'n maand op 'n Woensdag aand hier by mekaar, mevrou Minnie. Jy weet net so 'n klompie van ons. Partykeer dan kom die man saam en speel hulle brug of poker. Maar meestal is maar net ons vrouens. Jy's baie welkom hoor, mevrou Minnie. Dis nou Woensdag aand oor 'n week. O, baie dankie mevrou De Waal, is baie vriendelik van u. Ag, ons ruil sommer wenke en idees uit en partykeer dan bespreek ons 'n interessante boek. Is jy ook lief vir lees, mevrou Minnie? O ja, ek lees baie graag. Hoe laat begin dit? Enige tyd vanaf 7:30. Onthou om 'n handwerkie saam te bring, hoor. Nog tee, mevrou Minnie? Ja, oom Bertie, ek het maar Oom vra nog my oor 'n tyd nou nog. Nee. As oom verdere klagtes het, moet oom maar self skakel, nie weer ek nie. Ek moet nou regtig gaan. Ek het heerlik gekuier, mevrou De Waal. Baie dankie. Ag, dit was 'n plesier, kom gerus weer. Moenie vergeet van Woensdag aand nie, hoor. Nee, ek sal nie. Net jammer ek het nie die res van die familie ontmoet nie. Kriekie. Ag, ekskuus tog, Kriekie, ek het nie geweet jy het gaste nie. Mevrou Minnie, dis nou my oorlede man se broer. Boetfasie, dis mevrou Minnie wat gebel het oor die rondabel. Aangename kennis. Aangename kennis, mevrou Minnie. Ja nee, kyk, u het nou regtig waar die idee van vakansie-rondawels in Kriekie se kop geplant. O, regtig? Sê my, woon u ook hier op die plaas, meneer De Waal? Ag ja, mevrou, jy sien, sedert my arme oorlede vrou wat dood is se afsterwe, bly ek maar hier. Die eensaamheid, u weet. Ja, sal ek dit nie weet nie. As u dan nou haastig, mevrou? Ja nee, ek moet gaan. Dit word baie laat. Ek wil net gou vir jou my kruietuintjie gaan wys, mevrou Minnie. Ek sal, Kriekie. Ek weet hoe besig jy die tyd van die dag is met die aandete. Mevrou Minnie. Ja, tant Kriekie, nee, dit is so. Nee, maar Freddie kan dit mos maar bring as daar nou nie geleentheid van die plaas af is nie. Goeiemôre mevrou. Goeiemôre. 'n Dosyn bolletjies asseblief. As hulle vars is. Mevrou, ons bolletjies is altyd vars. Ja, ek sal Nog bly iets, wees as mevrou? tante vir my nog 'n Half so sakkie dosyn bolletjies eiers en kan 'n paar laat kry, appels. hoor. Hoeveel appels, mevrou? So 'n stuk of 3. Nooit, ons het nie vergeet van Woensdag Sal dit aand al wees, nie. mevrou? Het julle miskien Natuurlijk, vars mevrou Grieta sampioene? Saam. Ja, Freddie, mevrou, wag, sê. ek Vraag gou vir Freddie. Freddie, tante vra kom jy saam Woensdag aan? Sê ja, dis goed hoor. Natuurlik teen vergoeding. Ja, tant Krikkie, nee, hy kom. Mevrou, ons sampioene is altyd Maar vars vra solank dit ons nou tyd saam is. hierdie keer. Hy Hoeveel en mevrou? Vasie het mos So 'n nou klompie, ek sê vir jou sê as skaap. dit genoeg is. Ag so, ja, soos jy's nou hier in die winkel. Goed. Totsiens. So ja, Jy moet dis nou nie genoeg. Lemmetjies vergeet nie asseblief. Ek het gedink is daar miskien nog 'n bietjie sampioene. Sal dit al wees, mevrou? Ja, dankie, Goed, dis al. totsiens tant Krikkie. Freddie, ek gaan gou die briewe pos hoor. Goed Was dit mevrou De Waal? Ja. Ek het nou die aand tog so lekker gekuier op die plaas. Sulke aangename mense, né? Is hulle? Mevrou De Waal het my juis ook oorgevra vir Woensdag aand. Ja, ek verstaan so, maar ons gaan almal daar wees hoor en is altyd lekker gesellig hoor. R2.84 asseblief, mevrou. Waar kom hierdie sampioene vandaan? Mevrou, ons kry altyd ons sampioene van Eendrag. Hoe ruik die goed vir my dan so mif? Ek weet nie, mevrou. Die ou rondloper, was hy alweer hier gewees? Watter rondloper, mevrou? Die moordenaar, soos jy weet te sê. Ja, mevrou, hy was alweer hier gewees, mevrou. Is dit hy wat hierdie goed gebring het? Tuurlik nie, mevrou. Ek sê mos nooit hy gemors aan mevrou afsmeer. Ek sê mos vir mevrou, ons kry ons sampioene van Eendrag, mevrou. Ja, maar jy... Wat het hy hier kom maak? Wie? Die rondloper, Watter rondloper? die een wat hier was. Ek weet nou nie of ek mevrou daarvan moet sê nie. Toe sê nou kom sy weer terug. Hy wou gehad ek moet 'n lys opstel vir al die mense wat sampioene hier by ons kom koop. Vir wat? Geen idee nie, mevrou. Jy het nie vir hom my adres loop staan en gee nie, hè? Natuurlik nie, mevrou. Ek sê mos nooit sulke dinge doen nie. Ek weet mos van sy dinge. Buitendien, hy kan maklik mevrou se adres in die hande kry. Al wat hy doen, hy volg mevrou as mevrou nou daar uitstap huis toe. Dis alles leuns, ek glo niks daarvan nie. R2.84 asseblief, mevrou. Weet jy waar hy woon? Ja, mevrou. Waar? Daar by die Waals hulle vakansie rond Dawelsbou, daar onderkant by die rivier. Wat? Dan weet hulle ooit daarvan. Sst, mevrou, ek vra nooit sulke dinge nie. Ek wil nie dood wees nie, mevrou. Maar hoe weet jy dit alles? Waar kom jy daaraan die danige moorde? Jy maak dit alles sommer net op, né? Nee. Toe maar Freddie, ek kom. Gaan lewer jy maar so lank af. Goed, tant San. Mevrou, ek was een keer dronk en toe plaak hy alles uit. Ek was daar by mevrou, ek onthou elke woord. O, mevrou, as hy daarom weet, ons weet. Wat nou van die sampioene, mevrou, dit bekeer niks. Ja, tante, jy wil mos vir my kom uittrap. Ek sal vir jou 'n les leer. Soms kry 'n koffie. hè? Hallo Mona. Gawe vroutjie die mevrou Minnie. Intelligent daarby hoor. Ai, en sy kan so lekker gesels. Mooi ook. Jan San het gebel oor die lemmetjies. Ek sê Jakob stuur hom te gaan pluk maar. Jan het gesê sy wil sampioene ook hê as daar nog is. Ek sal gaan kyk of daar nog is. Kyk tog dat Jakob nie giftige sampioene bring nie, hoor Jan. Sê vir my, hulle het 'n plaas daar in Nylstroom se wêreld gehad. Glo met vrugte geboer. Jy weet avokado, pere, mangoes en poppos en sulke goed. Ai, en ek is tog so lief vir 'n lekker ryp poppel. Sina, maak die kombuis weer toe, daar's 'n trek. Krikkie, ek wil graag vir haar vanaand 'n stukkie rugstring vat. Sy sê sy is so lief vir rugstringvleis en hulle slag mos nie skape daar op die dorp soos hier by ons nie. Jan kyk tog dat Jakob nie die lemmetjies onder die boom optel nie, hoor, want jy weet hulle knes as hulle afval en dan word hulle so gou vrot. Kan ek maar krikkie, hè? Kyk maar wat. Sal maar nou en kry. Julle is net soos twee kinders. En dit net omdat oom Valie erken het dat julle een keer verloof was. Privaat verloof. Vat maar die rus en oom Valie ek slag oor môre weer. Ek moet vir vanaand gehad het hy kan die blad kry. Haas nou net moetswillig. Ag, toe maar wat, jong. Jou ma voel seker maar nie lekker nie. Verskoon vir my. Wat gaan maar aan? Vra liewer wat gaan met hom aan. Rugstring, verbeel jou. Nou die dag was dit weer 'n snoek, asof sy nie haar eie snoek en rugstring kan koop nie. Maar ek ken ma mos nie so en die ma is gewoonlik gasvry en vrygewig. Hy loop behoorlik agter die vroumense aan. Skaam jy hom nie? Arme oorlede Betty wat dood is, draai na graf om as sy dit moet weet. Maar daar. Nou moenie dink ek is jaloers nie, hoor. Ek wil net nie jy moet Fasie met 'n gek van hom maak nie. Hy skeer hom nooit spesiaal vir ons nie. Hy trek hom nooit spesiaal vir ons aan nie. Hallo? O O, Sannie. Ja, ek het vir Jan gesê van die lemmetjies en die sampioene. Ag Jan, jy moet tog maar self die sampioene gaan pluk. Jy weet Jakob sal nie regkom Maar ek het nie tyd om die sampioene ook nog te gaan pluk nie. Maar ek het dan gesê ek sal die goed gaan pluk. Ek gaan nou juis 'n mandjie Toe haal. maar Sannie, ek sal self die sampioene gaan pluk. Ek het 'n bietjie oefening nodig. Wat? 'n Moordenaar? Hier by ons pas by die rivier. Is jy seker, Sannie? Heiden mens. Freddy, hallo Sunny. Hallo, Vasie. Ek het net die goed gebring. En ek sal sommer die bestelling saam met my vat. Freddie sit sommer die oom se bestelling in sy kar, hoor. Is oom met Jan se bakkie? Ja, Freddy. Hoe gaan dit met die rondawels oom? Ag nee, so saam. Net so bietjie oor die 4 kg, sal ons dit opskryf vir die einde van die maand of Ja, goed, dankie. Nou ja, dan loop ek maar weer, hoor. Reg, oom Totsiens. Vasie. Totsiens, oom Vasie. Sunny. Wat 'n storie is dit van 'n moordenaar wat ek maar sy is daar onder by ons in die rivier sal hou, hè? Nou, dis ook maar wat ek hoor, oom. Waar kom julle aan sulke praatjies? Julle het vir Kriekie nou behoorlik op hol. Maar dis nie praatjies nie, oom. Hulle sê dis die reine waarheid. Hulle sê hy het 'n gestig ontsnap. Wie sê so? Maar die hele dorp is op hol daaroor, oom. Niemand weet waar die stories vandaan kom nie. Hulle sê net hy's uiters gevaarlik en hy het glo al 2 vrouens vermoor. Wat? Dis waar oom, ons is omtrent in die nood daaroor. Nou, maar het iemand daar al gedink om die polisie in kennis te stel? Nie wat ek van weet nie, ek weet ook nie. Sunny, kan ek gou vir jou telefoon gebruik? Nee, oom Vasie. Ek het sergeant van Jas wat nou net daar aan die kant sien ry. Oom Vasie, hy is nie nou by die polisiestasie nie. Buitendien, miskien is dit net 'n ou wollaar storie, oom. Oom weet mos hoe die mense altyd dinge sê. Kom ons los liewerste hierdie aangeleentheid, oom Vasie. Dalk is dit waar wat die kind sê. Miskien beter om te wag en kyk wat gebeur. Hè? Ja, oom Vasie. Ah, nou ja, goed. Dan loop ek maar weer. Totsiens julle. Totsiens. Totsiens, oom Vasie. Laat dit goed gaan, hoor. Ja, jy ook, Freddy. Hoor, ek gaan maak vir ons tee. Dink mos nou net. Hier moet mos 'n boek wees. Ah. Die sampioenmoordenaar. Jy het mos die boek gelees. Ek het die boek gelees, nie. Waar kom jy daaraan? Kan nie strei nie, ek het self gesien jy lees die boek. 2 gruwelike moorde word gepleeg, giftige sampioene, ryk weduwees, bemaak hulle fortuin aan die moordenaar. Niemand kan iets bewys nie, wie gaan die derde slagoffer wees? Freddy? Greta, ek het die boek gelees. Ek weet nie iets waar die storie vandaan kom. Mens mos nie my besigheid nie. Freddy. Nou goed, Greta, ek het die boek gelees. Maar jy weet daai ou mevrou Minnie, sy kla daarom oor alles, jong. Ek wou haar maar net 'n les leer. Het mevrou toe weer iets van die sampioenmoordenaar gehoor? Nee, ek het nog niks weer gehoor nie, juffrou, en ek wil ook nie hoor nie, dankie. Gaan mevrou nog vanaand na die De Waals toe? Ek wil baie graag gaan, maar ek is bietjie senuweeagtig om alleen te ry. O, mevrou kan saam met ons reis, maar net aan Sannie en oom Klaas en Freddy en Toon en ek as oor genoeg plek. Baie dankie, juffrou. Ek sal daaroor dink, hoor. Totsiens. Totsiens. Dis 'n ewige skande soos jy agter die vroumies aanloop. Ek weet nie wat haar kinders daarvan moet dink nie. Ge, hulle is nogal taamlik danig met my. Maar vir wat bekommer jy jou so oor my, Kriekie? Ek is mos darem oud en lelik genoeg om na myself te kyk. Ek is jammer ek het die ou geskiedenis weer opgehaal. Watter ou geskiedenis? Van jou en my. Dit was in 'n oomblik van swakheid, Kriekie. Jy het my baie seer gemaak. Ek sê ek is jammer, Kriekie. Ek het dit nie bedoel nie. Ek was nog nooit vir een oomblik bly dat jy nie met my getrou het nie. Ek het jou baie lief gehad, Kriekie. Hallo? O, oh, mevrou Minnie. Dis vir jou. Sy wil hê jy moet haar vanaand kom haal. Sy's bang om alleen te ry. Hallo. Ja. Ja, goed, ek sal so maak. Goed, totsiens. Hier is nog iets lekkers vir iemand, Greta. Nee, dankie. Dan Sannie. Nee, dankie nie vir my nie, Freddy. Dit maak nie vet nie, mevrou Minnie. Nee, dankie, Freddy, nie vir my nie. Freddy, gaan kyk daar binne of die mans nog iets wil hê, hoor. Greta, help jy vir my dan neem ons net hier. Seker dan, Kriekie. Skoon ons mevrou. iets om vir tante te vertel van die sampioenmoord. Is dit? Ja, kom ons gaan kombuis toe. Hoor. Is u daar alleen hier? Ja, kom sit hier by my. Ek wil 'n bietjie met jou gesels. Meneer De Waal. Fasie, Ja. wil jy nie hierdie naweek by my kom eet nie? Die naweek? Ja, so Vrydag aand of so. Dan maak ek vir ons lekker bobotie en rys. Bobotie. Kyk, ons kan nie hier gesels nie, dis te onprivaat. Ek kom sien jou weer en dan gesels ons verder, né? Wanneer vanaand as jy my huis toe neem? Wel sien, dis nou wat ek kom sê het. Ek het 'n hoofpyn. En Klaas het gesê jy kan saam met hulle ry. Maar jy het dan beloof. Ja, ag maak nou maar soos ek sê, ek bel jou, hoor. Ja, maar ek weet mos maar. Jongens, julle dan nou sommer weer haastig. Nee, om hierdie tyd van die aand sit ek my bed. Ja, dis Freddy, Rita, kom julle ons moet ry. En jy doen nie weer sulke dinge nie, hoor. Goed dan. Baie dankie. Kom jy? Baie dankie. Tot ziens, oom Fasie. Ja, totsiens Freddy. Totsiens. Maak nou maar Ja, soos maar ek sê. ek wil nog Ja, gaan. ja. Is jy seker jy sal baie dankie. Is seker jy sal nog gaan. Ja. Nommer asseblief. O, tant Kriekie, hoe gaan dit vanoggend? Nee, ons het lekker gekuier, tante, dankie. Goed, ek lui. Hallo? Is dit jy mevrou Minnie, dis Kriekie de Waal? Oh, Mevrou Minnie, wil jy nie die dag hier by my kom deurbring nie? Ons het gisteraand so min van mekaar gehad. En ek wou so graag ons mooi veld wys in die rivier. Jy weet daar waar met Fasie die rondawels bou en so. wel mevrou De Waal, ek weet nie eintlik nie. Ag, toe wat. Daar eet jy sommer middag hier. Dis eintlik Boet Fasie se idee. Ooh. Wel in daardie geval, wanneer moet ek kom? Kom sommer nou dadelik. Dan is jy net betyds vir tee. Luister lekker af, né? Sy gaan die dag daar deurbring. Soos beplan. Ag, foei tog, ja, hy's maar baie eensaam. Ons sal almal baie bly wees as hy weer trou. 2 keer getroud en 2 keer moes hy 'n dierbare afgee. Dit gaan nie in mense klere sit nie, weet jy? 2 keer al. Ja, sies tog. Ons doen maar almal wat ons kan om te vergoed vir die swaar wat hy moes verduur. Maar wat het hulle dan oorgekom? Die dokters kon nooit uitvind nie. Foei tog, het altyd dieselfde simptome gehad. Soos wat? Ag, ek weet tog nie. Verskoon my. Sina, is die oupa se tee al reg? O, ek sien jy's besig om dit te maak. Nou is dit klaar, is dan pak jy dit in die mandjie en dan neem jy dit maar dadelik af rivier toe. Ek maak so, Kriekie. O, ja, dit val my nou net by. Boet Vaas het gesê ek moet vir jou vra of jy sampioene eet. Hoekom wil hy weet? Hy wil vir jou klompie saam gee. Hy het gesê hy gaan dit spesiaal vir jou pluk, want daar is nog net 'n bietjie. Moet tog net agterkom ek het vir jou gesê nie, hoor? Maak of dit 'n verrassing is. Eet jy sampioene? Nee, nie eintlik nie. Nee, ek eet dit nie. Jy sal ons sampioene eet. Dit is die heerlikste. Nee, dankie. Ag, verskoon my tog, mevrou Van Waal. Ek het nie bedoel om ongeskik te wees nie, maar my senuwees, weet jy. Ag, toe maar. Dis als reg. Ek moes ook nie so gelol het nie. Ek sal vir Boet Fasie sê hy moet nie moeite doen nie. Nog tee? Sy vrouens het hulle sampioene geëet. Ja, hulle is albei versot daarop. Hoekom? Nee, ek vra maar. Verskoon my. Sina, ek sal sommer die koffie afneem. Dis net 'n lekker stapie, is nie ver nie. Ek neem sommer die verkyker saam, maar kan jy alles mooi duidelik sien. As jy klaar is met die tee, dan kan ons maar gaan. Daai man, wie is hy? Die een met die kruiwa. Dis hy, die moordenaar. Ek het hom dadelik herken. Dieselfde vieslike ou klere. Dieselfde vuil ou hoedjie. Dis die sampioenmoordenaar. Ons moet dadelik die polisie gaan bel. Laat ek sien. Jy moet jou nie so ontstel nie. Dis maar net Boetfasie. Kyk weer eens nou goed, dan sal jy sien is hy. Ek voel nie lekker nie. Dink ek wil maar liewer huis toe gaan. Boetfasie, wanneer het jy laas mevrou Minnie gesien? Ek is te besig, ek het nie tyd vir 'n kuiery nie. Ek wonder sal ek haar nie môre oornooi nie, dan maak ek vir ons lekker hoenderpastei. Nee, los dit uit. Hoekom nie? Ek het gedink jy sal so bly wees, jy het dan so knaag gekuier. Ah, skyn nou uit. Maar ek het maar net gedink ek sal vir hom. As dit vir my is, sê ek is nie hier nie, hoor. Hallo? Belinda, hoe gaan dit, skat? Wat hoor julle van Annelie? Het jy haar ouma se boodskap gegee? O, Hans het toe besluit om julle huis te verkoop, maar dis wonderlik. Nou kan julle hier kom bly, hier's oor genoeg plek en Boetfasie kan onmiddellik begin met die veranderings. Wat vertel jy my nou? Sonder om iemand te groet. Dis nou vir jou te sê. En ons het nogal almal ons bes gedoen om haar kuiertjie aangenaam. Ja, nou goed, daar kom kuiertjie, nou vertel jy vir ons al die nuus. Totsiens, Belinda. Julle sal nooit raai wat nie. Mevrou Minnie is sak en pak weg en sy het niemand eers gegroet nie. Arme Boetfasie. Ag, toe maar, daar's baie vis in die see, hoor. Nou toe, opskud met die eetery. Dat ek vir julle kan gaan wys wat ek wil hê julle moet als in die huis vir my doen. Beep.